My eie ek. My vijand haat ek nie omdat dit hy is wat ek haat. Ek haat vir afskie hom omdat dit ek is wat hom haat. Ek het my vriend nie lief omdat dit hy is wat ek min. Ek het hom lief terwille van die grille van my sin. Ek seën, vloek, ek dien, verdurf, verdruk, verbly. My medereisigers hier op die paadjie lang is my. Waar elk van almal vir homself alleen geniet of lei, maar al die ander reisiepad beskou ek net vir my.